Hierdie program word geborg deur DigiCards. So ons is besig met 'n repetisie. Hallo, welkom. Ons is besig met 'n repetisie vir Wat die hart steeds van vol is en dit is die pragtige Franco Engelbrecht, die man met die fluitige vingers. Hy was baie dapper om laas jaar al die pad saam met my en Jannie Moelman te toer oor Suid-Afrika. En ons het 'n vertoning gedoen Wat die hart van vol is, wat net op Afrikaanse musiek gefokus het en die geskiedenis van Afrikaanse musiek. 'n Paar van jou gunstelinge nou, Franco. En nou gaan ons dit uitbrei na 'n bietjie meer internasionale musiek toe ook, Wat die hart steeds van vol is. So kuier lekker saam met ons vandag, hoor. Mooi land, mooi mense, skeppers van lig, met alles wat mooi is. Ekskuus, sorry. Ja, jammer. Hallo Jannie, welkom by ons repetisie. Goeiemiddag. Hoe gaan dit? Dit gaan goed met jou. Het ons al begin? Ons wil sommer gou kyk na in die liedjie waarmee ons laas jaar begin het, liedjie vir jou van Jannie de Tooy. So is dit reg? Is ons besig nou weer? Ja, ons is nou besig. Wil jy die mense groet? Hoi, hallo julle. Is regtig besig. Jy moet mooi groet. Dit is Hallo, julle. Ons die werk baie ernstig opvat. Kom ons sing liedjie vir jou julle. Okay. Ek dink vanaand aan jou en aan die wilde kus se golwe. Ek dink vanaand aan jou en aan die eindelose strand. Ek dink aan rotskastele, watervalle na benede en beestepaadjies sukkel oor die rand. En ek wens dat ek my liedjie vir jou kon sing. En ek weet dat jy die woorde sou verstaan. Ja, ek wens dat ek my liedjie vir jou kon sing. En ek weet dit sou weer 'n vonkel in jou oë bring. Ek dink vanaand aan jou en aan die visriviervallei. Ek dink vanaand aan jou en aan sy kronkel, kronkel, kronkel. Ek dink aan stroomversnellings, aan die koue winternagte en kampvuuraande op die goudgeel strand. En ek wens dat ek my liedjie vir jou kon sing. Ek weet dat jy die woorde sou verstaan. Ja, ek wens dat ek my liedjie vir jou kon sing. En ek weet dit sou weer 'n vonkel in jou oë bring. Want ek weet dit sou weer 'n vonkel in jou oë bring. Net vir nou. Ons gaan hom net vir nou. Vir die show sal ons hom vir jou voluit sing. Dis goed genoeg. Franco, is jy reg vir die lang pad? Ja, ek sien uit. Nee. So, hoeveelste show is dit nou al wat jy saam met ons doen, as jy nou so uit die face uitdink? Jessie, nee, dit is definitief al meer as 50, dink ek. Maar dit is vir my elke keer 'n voorreg om saam met julle famous mense musiek te maak. In elk geval, ja. Hy sien nou so. Mooi praat, hy praat mooi praat. Maar as ons in Bloemfontein kom, jy roem my sê. Nee. As ons in Bloemfontein kom, dan is die mense baie vinnig om vir ons te sê hy het eintlik vir Franco kom kyk. Ja, maar ek bedoel, as jy nou 'n kompliment wil vat, die Rosestad is die een waar jy. Ja. So julle twee, dankie dat ons Vir die hart steeds aan vol is kan doen. Ons gaan volgende week op toer. Soos ons hier sit, Sal dit nou uitgaan dat ons in Kleinmond gaan speel. Die donderdag en Vrydag is ons by die Myrtledene, die Café Myrtledene in Malmesbury. Myrtledene. Café Myrtledene. O, okay, cool. Myrtledene, baie nice. Oh, Ja. nice. En die Guelph Theater. Ek verstaan Guelph Theater in Kleinmond, dit is 'n tipe orrel. Tinus is 'n pel van Stef Kreer. So Is 'n tipe orrel. Ek theater. Die naam Guelph verwys na 'n tipe orrel. Ek tog mee. Ek praat onder korreksie. Ek dink ons sit binne in die orrel. Nee, ons gaan daar 'n elektrisiteit hier vir jou saamvat. En dan gaan ons met Dapper de Wet gaan speel in Philadelphia Ah, okay, cool, vir sy ja, 60ste verjaarsdag, which is going to be lovely. En ons speel Sondag by Sil Stanford Theater. Hulle het so nou in 'n jaar oopgemaak in Stanford. Nou, hoe ken jy al die mense? En ek, jong, sniffel uit en hulle sniffel vir my uit. En ons kom kuier in George in die tuinroete op die 8ste Mei vir Moedersdag by die Attic Atelier, en dit is spesifiek hoekom ek gesê het ons moet 'n bietjie praat op alles wat mooi is. Ha, Jy fantasties. sien. Okay, cool. So ek wil by julle toe weet, gaan julle die O Sole Mio Tango doen in die show of het ons nog wat was die laaste sê oor dit gewees? Ek weet nie wat die laaste sê Ons daar het het. nog nie daaraan probeer werk nie, so ek weet nie. Ja, met tyd wat bietjie beperk is, weet ek nie of ons daarby gaan uitkom nie, maar daar gaan definitief 'n ander paar treffers wees. Okay, so ek gaan 'n bietjie brel doen en Jan het 'n paar ander verrassings. So kom kuier saam met ons. Ja, en ek gaan met my bril opsing. Ek sal ook my bril opsit vir die saak. Ek sweet net so 'n bietjie vandag in die hitte van die middag. Julle laat my stres in die woorde. Maar ek sien uit. Ek hoop ons toer lekker en asseblief stuur vir ons goeie gedagtes, hoor. Like en subscribe. Ja. Kom ons sing nog iets wat mooi is. Ek weet nie wat jy sê, maar wat van die eseltjie, of is jy 'n bietjie moeg vir hom? Ja, Nee. kom ons doen die eseltjies. Wat van Lisa se klavier? Ja, why not? Okay. Kom ons doen 'n stukkie Lisa. Franco, nou, terwyl jy nou soek, vertel ons 'n bietjie meer van jouself. Wel, ek Terwyl is- ons hom nou hier het. Terwyl ons jou nou hier het, ja. Ek Want dit is is maar jy is maar 'n moeilike ou om in die hande te kry, hè. Ja, ek jy is baie Ek besig. is baie goed op my foon en maar ja, ek is baie bevoorreg om born and bred te wees van Mosselbaai, hier gebore en getoe. Was in Laerskool Hartenbos gewees op skool waar ek my eerste klavierlesse ontvang het by 'n vrou met die naam Nicoline Lamprecht. En toe het ek van daar af Hoërskool Outeniqua toe gegaan waar daar 'n fantastiese musiekdepartement is waar ek goeie mentors gehad het soos Karen Netley en Lynette Petersen, en dis dan onder hulle wat ek my graad 8 klaviereksamen kon voltooi het. Net het jy liefde gegee vir jazz byvoorbeeld. Lynette het my liefde gegee vir jazz en Karen was my praktiese onderwyser en my teorieonderwyser. Maar ja. En verder na skool, dit was in my jaar was dit COVID geweest na skool, so daar was nie 'n goeie geleentheid vir my gewees om te gaan studeer nie. Maar ek is nie spyt daaroor nie, want ek kon dadelik begin werk het. En dit was nog altyd my passie gewees om net musiek te maak. So ek het dadelik begin shows doen saam met plaaslike musikante. Ek het gigs gedoen by troues en funksies. So jy was in 2019 in matriek geweest. 2019 was In ek. 2020 was jy, ja, dit moet insane wees, hè. Dit was. Ja, ek bedoel dis 'n gedwonge gap jaar wat jy moet vat. Presies wat gebeur het, en omdat ek, ja, dit was my eerste is 'n smaak van my eie inkomste verdien, en omdat julle weet in COVID jare was die gigs, dit was droog geweest. Ja, Ja, dood. was niks, ja. Mos dood. So ek het toe 'n ander roete begin volg. Ek het toe actually begin musieklesse gee. En ek het dit privaat van die huis af gedoen en ook nie baie geld gemaak daarmee nie. En soos die COVID goeters toe begin bietjie oopmaak het, het ek bietjie meer begin shows doen en so aan, en ek het toe later het ek musiekleier geword by die moedergemeente van Mosselbaai. So daarso is ek nou al so 3 jaar in die gang en Maar jy gee nou skool ook, nee. ek het hierdie jaar het ek begin skool gee by Laerskool Park. So ek Meneer is Franco nou. Ek is Ja. nou Ons meneer moet hom nou Franco. Meneer Franco. Ja, en ja, so dit Maar jy is tree ook nog baie op. Ek bedoel, jy was nou by die KAKNK saam met die Koffie Strand Band en Helene gewees en Helene Wester En ek was saam saam met ons en 'n paar keer by die KAKNK gewees saam met julle en by die Woordfees Dis en was saam met jou broer Cornel Engelbrecht. Dis reg. Ja. Maar ja, al die mense saam met wie ek al gewerk het, gaan wys vir my al die wonderlike plekke. Ek voel dis mense soos julle wat my op die map sit of daar buite, omdat ek nou nog so jonk in die industrie is. Ons kan vice versa sê, want Ja, ek bedoel absoluut, met jou talent, Franco, sit jy ons op die map. Baie dankie vir jou vlytige vingers en dat jy saam met ons musiek maak. Gaan julle Chorus of vers? Chorus. Ek het 'n vriendin. Die vers kom eers net voor die chorus. Ver oor die blou see. Ja. Teen die hang van Tafelberg as die son sak, dan speel sy die mooiste melodie. Haar vingers ken die pad, opgesluit in wit en swart. Die klavier se grootste vreugde, hartseer en verlange, verstaan die hart se diepste smart. Ja, die hele wêreld word stil en luister in die donker uur na die naggeluide van Lisa se klavier. Ja, die hele wêreld word stil en luister in die donker uur na die naggeluide van Lisa se klavier. Sê die mense moet onthou nie. Ons sou. Kom kuier altyd saam met ons oor alles wat mooi is. Ons sien jou volgende keer. Sien julle volgende keer.